Met my gesig daarop en die toerusting wat saam met my gevind is. En dit was natuurlik groot propagandamateriaal en 'n poging om ons soldate te intimideer. Daar's nog 'n fotootjie wat geneem is kort na ek gevange geneem is. Ek kan sien daar is nog redelik merke aan my gesig. En dan laastens net 'n foto van my uniform wat later in die museum in Luanda tentoongestel was. Jy kan sien hoe die bloed gestol het en seker nou al verkleur het oor die jare. Maar dit is uit die aard van die saak 'n ondervinding wat nie by 'n mens verbygaan nie. 'n Mens bly dit onthou. 'n Mens bly dankbaar wees oor die feit dat jy lewendig daar uitgekom het. En ek kan nooit daaraan dink sonder om hartseer te voel oor die twee manne wat saam met my was, wat die hoogste prys betaal het nie. Die ander lede van hierdie span, hierdie 9-man span, van hulle was ook raak geskiet, gewond, het veilig uitgekom en veilig teruggekeer na Suid-Afrika. Groot respek aan elkeen wat deelgeneem het aan daardie operasie.